Nou, Gokie, wat maak jy alleen op jou eie? My daddy gaan my kom haal. En hy laat jou hier wag. Hey, lieg jy vir my, loop jy weg? Nee, ankel. Hier het ankel water. Nee, kom, klim in. Mooi Gokie, soos jy alleen hier op jou eie is moeilikheid soek. Wie is jou toppie? Jason Prince. Ek weet van hom, man. Kom, klim in. Maggie, ek ken nie vir ankel nie. Jy syfer van my as alleen hier so op die pad. Kom, klim in. Ek is Chappie, aangenaam. Waar is hy? Ma? Chappie! Hoe laat jy my skrik? Hoe laat is het? Gokie! Waar is my kind? Sy kloop lee. Ek hoop nie, is alweer in die moeilikheid met die vrou mense nie. Weet jy wat ek nog vir jou sê? Gokie, kom! Gerai! Ek kom! Van al die flippe kinders nie waar. Wat gaan, Jimmy? Gokie is op haar dood. Weet. Sien jy nou, ek het jou gewaarsku met die klop vrou mense. Shut up! Jemel, my kind, jy kan dit moes nou nie doen nie. Stam. Dit toch nie doen nie, jemel, my kind, nie. Het jy al jou goed? Kom, ek rij. Ek is haastig. Waar was ankel jy al dag? Ek het gewerk. Kom, ek is haastig. Bye, bye, my kindkie. Bye, auntie. Bye, my skat. Dankie vir die koos. Gaan ons dan na my daddy toe? Ek moes beloof. Kom!